1 Samuel 3 vanaf vers 1 tot 10. Die seun Samuel was in diens van die Here onder toesig van Eli. 'n Woord van die Here was seldsaam in daardie dae. Geen visioene het voorgekom nie. In daardie tyd het Eli op sy gewone plek gelê. Sy oë het al begin swak word en hy kon nie meer sien nie. Die lamp van God was nog nie dood nie. En Samuel het al gelê in die tempel van die Here waar die ark van God was. Toe roep die Here na Samuel en hy het geantwoord: "Hier is ek." En hy hardloop toe na Eli en sê: "Hier is ek, want u het my geroep." Maar Eli sê: "Ek het nie geroep nie. Gaan lê maar weer." En hy het toe gaan lê. Die Here roep toe weer: "Samuel." En Samuel het opgestaan en na Eli toe gegaan en vir hom gesê: "Hier is ek, want u het my geroep." En hy het geantwoord: "Ek het nie geroep nie, my seun, gaan lê maar weer." Samuel het nog nie die Here geken nie. En die woord van die Here was nog nie aan hom geopenbaar nie. Die Here roep toe weer na Samuel vir 'n derde maal. En hy staan op en hy gaan op na Eli toe en sê: "Hier is ek, want u het na my geroep." Eli besef toe dat dit die Here is wat na die seun roep. Eli sê toe vir Samuel: "Gaan lê, en as hy jou roep, moet jy sê: Spreek, Here, want u dienskneg luister." Samuel gaan toe en gaan lê op sy plek. Die Here het gekom en gaan staan en geroep soos die vorige kere: "Samuel, Samuel." En Samuel het geantwoord: "Spreek, want u dienskneg luister." Ons lees tot sover vanoggend. Nou vriende, julle sou seker al voorheen die spreekwoord gehoor het: as 'n mens sê dat iets het toevallig gebeur, dan sê iemand: "Nee, dit het nie toevallig gebeur nie. Dit is toevallig." Met ander woorde, dat die Here op een of ander manier in oomblikke van toeval in ons lewens met ons praat. En dat baie keer wanneer dit kom by dinge wat toevallig gebeur, dat dit eintlik glad nie so toevallig is nie, maar dat die Here op 'n manier tot ons spreek. Nou laasweek was ek dankbaar en bevoorreg genoeg om 'n bietjie verlof te kon hê. En in hierdie verloftyd het ek my selfoon en my rekenaar in die laai toegesluit. En dit was 'n lekker ervaring om net weer 'n bietjie teenwoordig te word in die lewe, want ons lewens word so oorheers deur fone en kommunikasie. En ek het baie nagedink in daardie week oor wat dit beteken om te luister na die Here se stem, om werklik stil te word. En hierdie week sonder die selfoon en die rekenaar was eintlik moeiliker as wat ek oorspronklik gedink het. Maar in hierdie tyd gaan laai ek vir Frederik by die skooltjie af in die oggende. En soos wat ek hom in die skooltjie gaan aflaai, het die bloeddiens soms hierdie gewoonte om advertensies op die radio te adverteer. Hulle adverteer veral in tye wanneer die bloedvoorraad baie min is. Nou ek is iemand wat nog altyd my hele lewe lank bloed skenk en ek is iets waarop ek baie trots is. Maar weens klomp verskillende gebeure wat gebeur het en so, het ek baie lanklaas bloed geskenk, omtrent 3 jaar terug. En dis iets wat die hele tyd in my gedagtes is, ek wil graag bloed skenk. En ek weet dat die bloeddienste die eerste donderdag van elke maand kom na die kerk toe. Hulle is hier in die saal. En so ry ek en ek hoor die advertensie op die bloeddiens. Hulle sê die bloedvoorraad is in nood. Daar is net, kom ons sê, 3 dae se bloedvoorraad, 4 dae se bloedvoorraad oor. Die volgende oggend gaan laai ek weer vir Frederik by die skooltjie af en die advertensie loop weer. Nou is daar 3 dae se bloedvoorraad oor. En ek herinner myself, Dewald, jy moet onthou om bloed te gaan skenk wanneer die bloeddienste kom. Dis net hier so by die saal, dis vinnig. Die week gaan aan, ek gaan Spar toe en wat sien ek? Ek sien die bloeddienste poster op die oogkundiges sy ding en ek moet onthou om bloed te skenk. So kom die dag wat die bloeddienste moet kom bloed skenk en dit is reënerig die dag en my familie kuier hierso, my ouers is hierso en julle, ek vergeet totaal van die bloedskenkery. Maar daai dag gebeur iets interessant. Weens al die reëne wat ons nou gebeur het, die bloeddiensmense kom van Worcester af. En soos wat julle weet, het baie van die paaie verspoel. En toegang tot Worcester is 'n bietjie touch and go op hierdie oomblik. En so, omdat dit weer onweer is en dit weer begin reën het, doen die bloeddiens alles wat hulle kan om so vroeg as moontlik uit die dorp uit te kom. En self dit was toe 'n probleem. En so met die gejager om hier te kom, het hulle nie die sleutels van die saal nie, dis in Worcester. En so is dit 'n hele storie, want my selfoon is toegesluit in die laai. Jy weet, die mense sukkel om my toe in die hande te kry om te sê ek moet toe nou vir hulle gaan oopmaak en so, en die arme vrou van die bloeddiens staan buite en roep, maar julle weet hoe uitslik groot is hierdie pastorie, ek hoor haar nie, en die wind waai en dit reën en die arme vrou roep daar, roep hier by die pastorie, en op die ouende vandag kom ons agter, hier is 'n arme persoon wat hier so is, en Lenet WhatsApp vir Melissa, en toe weet ons nou wat aan die gang is. En ek gaan maak vir die vrou oop en ek sê, vreeslik jammer, jy het seker nou al so lank in die reën gestaan, ek het jou nie gehoor nie, en ek is regtig jammer dat jy hier moes staan. En toe sê sy, toe vra ek vir haar, maar hoe was die paaie? Toe sê sy, ons het skaars hier ingekom, ons is op 'n wankelrige bruggie hierdeur, ons het geen idee of ons gaan kan terugry vanaand Worcester en weer by die dorp gaan kan inkom nie. En sy sê toe vir my, maar weet jy, ons bloedvoorraad is so laag, ons kon nie anderste as om te kom hiernatoe nie, want elke druppeltjie bloed tel. En ek dink in daai oomblik, as hierdie mense deur storm en reën en wankelrige bruggies kan kom, omdat hierdie so 'n belangrike saak is vir hulle, wat vat dit dan nou van my om letterlik by my voordeur uit te loop en oor te gaan saal toe om bloed te skenk? Maar ek deel hierdie getuienis, want in die oomblik toe daai vrou vir my daai woorde sê, besef ek dat die Here praat al heel week met my om te gaan bloed skenk. Nou, ek weet nie wat die rede is omdat ek daai dag moes gaan bloed skenk het nie. Maar dit is vir my merkwaardig dat ondanks my eie menslikheid en die self feit dat ek vergeet het om daar op te daag op daai dag, is dit toevallig dat op daai spesifieke dag wat ek akuut bewus gewees het daai hele week van die bloedvoorraad wat laag is, dat hierdie vrou en ek se paaie kruis. Want normaalweg het ek niks te doen met die bloedskenkery nie. Hulle kom self in en gaan self uit. So dit het my nogal bietjie laat dink oor hoe praat die Here met ons. Want dis nou een tasbare voorbeeld wat my laat voel het die Here het met my gepraat hierdie week. En deur hierdie vrou se aksies en dade en alles wat gebeur het hierdie week, dat ek geroep is om iets te doen, om bloed te gaan skenk. En dit het my nogal laat dink oor hoeveel keer praat die Here met ons in dinge wat ons as toevallig afmaak. Met baie keer praat ons met mekaar en dan sê ons, ja, weet jy, ek sou daar gewees het, maar toevallig het ek daai dag laat opgedaag, of toevallig het ek dit onthou en so, ek was nie op die toneel van hierdie aaklige ding wat gebeur het nie, of toevallig het ek gedink om na my foon te gaan kyk. Dit het my laat wonder hoe baie kere mis ons soms die Here se stem, of hoe baie kere skryf ons net die Here se stem as iets lukraak wat gebeur het, terwyl die Here eintlik vir ons probeer iets sê in ons lewens. Die Here praat nie net in donderslae of in hoorbare stemme nie. Die Here praat dikwels met ons in ons alledaagse lewens, in oortuigings en omstandighede. So, hoe praat die Here met my? Hoe praat die Here met ons? Dis 'n vraag wat opgekom het in die belydenisslas so 'n paar weke terug. Hoe luister ons na die Here se stem? Hoe hoor ons as die Here met ons praat? Hoe praat die Here met ons? So as ons nou kyk na vanoggend se teksgedeelte in Samuel, voel ek daar is 3 lesse wat ons kan leer, 3 dinge wat ons kan gebruik as vertrekpunte, wat ons kan help om na te dink oor hoe die Here met ons praat. 3 waarhede wat ek voel ons kan leer uit die teksgedeelte vanoggend wanneer dit kom by Samuel. Die eerste waarheid wat ons leer as ons hierdie teksgedeelte lees, is dat ons erken nie altyd die Here se stem onmiddellik nie. Ons besef nie altyd as die Here onmiddellik met ons praat nie. Vir Samuel het dit 3 keer gevat vir hom en vir Elia om agter te kom dat dit die Here is wat met hom praat. Vir my het dit 'n hele paar herinneringe gevat om my uiteindelik te kom op die punt dat ek moet gaan bloed skenk. Soms kom ons nie altyd agter dat die Here met ons praat nie. En daarby wil ek vir julle sê, moenie moedeloos word as jy voel jy praat met die Here en jy hoor nie die Here se stem nie. Want ons hoor nie altyd dadelik wat die Here vir ons wil sê nie. As 2 mense wat in die tempel gebly het, tempeldiens gedoen het, in die teenwoordigheid van die Here, as dit hulle 3 keer gevat het om die Here te hoor, Wat dan nou nog van ons lot? So moenie mismoedig raak nie. As jy voel jy hoor nie die Here se stem onmiddellik nie. Luister weer en maak jouself oop vir waar die Here besig is om te werk. Die tweede les wat ek voel ons saam met ons kan dra wanneer dit kom by die Here se teenwoordigheid en om te luister na die Here en die Here se stem te hoor, is soms moet ons nie die rol minag van wat ander mense in ons lewens het nie. Samuel was bevoorreg om 'n mentor te hê in Eli, 'n ouer ervare mentor, iemand wat hulle bietjie ietsie weet van geloof af. Daarom kon Eli vir hom help toe hulle nou besef het dis die Here, kon Eli hom begelei. In ons lewens is daar mense wat oor ons pad kom. Of dit iemand is van die bloeddiens, of dit 'n wyser figuur in jou lewe is wanneer jy worstel met iets. Dis mos maar eintlik hoekom ons die amp van ouderling ook in ons kerk het, né? Ouderlinge is mense wat wysheid het, wat al 'n pad gestap het in hulle geloof, wat die Here goed ken en ons kan help en lei op die regte pad. So die Here stuur vir ons mense, medegelowiges oor ons pad om ons te help om die Here se stem te hoor. So ons moet weer luister, want soms hoor ons nie onmiddellik nie. Die Here stuur 'n helpende hand oor ons pad. Maar die derde beginsel wat ons vir mekaar moet sê is dat ons 'n openheid moet hê. 'n Ingesteldheid, 'n ontvanklike hart. Toe Eli vir Samuel begelei oor wat hy moet doen, toe is hy oop vir die ontmoeting met die Here. Hy het nie vol teorieë en dinge gehad nie, maar hy het teruggegaan en hy het weer geluister om te hoor wat die Here sê. Hy was oop vir die ervaring om die Here se stem te hoor. So as ons hierdie drie lesse of beginsels saam met ons vat, dan kan ons 'n bietjie met mekaar gesels oor hoe die Here op 'n praktiese manier tot elkeen van ons praat. En ek dink daar help die Bybel ons met 'n paar voorbeelde. So, hoe praat die Here dan nou met ons? En ek dink die belangrike ding wanneer ons met mekaar praat oor hoe hoor ek die Here se stem of hoe praat ek met die Here, is dat dit nie net beperk is deur een of twee dinge nie. Soveel mense as wat daar is, soveel maniere is daar waar die Here met ons praat, want ons elkeen is verskillend. Ons elkeen het verskillende lewens, verskillende dinge wat ons al deur is. So daar is 'n wye verskeidenheid van maniere hoe die Here met ons kan praat. Nou daar's 'n paar wat ek vanoggend uit die Bybel uitgelig het, en dit is glad nie 'n volledige lys nie. Ons kan baie daarby sit. Maar ek voel daar's tog 'n paar maniere hoe ons sien in die Here se woord dat die Here met ons praat, wat ons net help om ons 'n bietjie verbeelding te kan gee, hoe kan die Here met ons praat? Wat ons 'n verwysingsraamwerk gee, sodat wanneer ons in 'n geleentheid kom, dat ons 'n bietjie meer bewus kan wees van wanneer die Here werklik met ons praat. Nou die eerste een het ek al so 'n bietjie aangeraak. Die Here praat baie keer met ons deur medegelowiges. Ja, baie keer deur wat hulle sê of wat hulle doen. En in die Bybel is dit ook waar, die Here praat baie keer deur medegelowiges. En dit is nie altyd 'n opbouende geleentheid nie. Dit is soms 'n bietjie van 'n konfronterende geleentheid. Onthou julle in die Bybel, toe Dawid oorspel gepleeg het met Batseba? Hy het toe op die einde van die dag Batseba se man laat vermoor deur hom voor te sit in die leer en hom dood te laat maak. En so kom die profeet Nathan na Dawid toe, iemand wie hy goed geken het en gerespekteer het. En vertel hom hierdie lang vergelyking van 'n man wat wingerd en grond vat wat nie aan hom behoort nie. En in daai oomblik sê Nathan vir hom, die persoon wat ek die beeld van gebruik, is eintlik jy. Dit was vir Dawid 'n uiters konfronterende oomblik om daai introspeksie te kan beleef deur 'n medegelowige wat met hom praat. Die Here het daai dag deur Nathan gepraat en so praat die Here met ons deur mense, deur gesprekke, deur oomblikke, deur mense wat oor ons pad kom, beleef ons die Here se teenwoordigheid. Nog 'n manier wat ons soms in die Bybel kry oor hoe die Here met ons praat, is deur die gefluistering van stilte. En julle onthou, ons het 1 Konings 19 het ons gelees tydens Pinkstertyd. En ons het vir mekaar gesê dat ons verwag dat die Here in die groot magiese dinge kom, deur die vuur en die aardbewings en die wind, maar baie keer praat die Here met ons deur die fluistering van stilte, in rustigheid, in klein eenvoudige oomblikke van oortuiging waar die Heilige Gees met ons praat. Deur oomblikke wat ons stil word in die Here se teenwoordigheid en dit voel asof daar net 'n lightbulb aangaan. Die fluisterende teenwoordigheid van die Heilige Gees wat binne elkeen van ons is. Nog 'n manier wat baie van ons kan mee assosieer, is dat die Here met ons praat deur die skepping en deur die natuur. Ons lees in Psalm 19 vers 2, die hemele getuig van die mag van God, die uitspansel maak die werk van sy hande bekend. Baie van ons ervaar God se stem en God se grootheid wanneer ons buite is, in die natuur is. Vir my is dit 'n groot een. As ek kan gaan stap in die bos, as ek vars lug kan ruik, as daar stilte is oral waar ek kyk en ek hoor net die natuurklanke, dit is dan wanneer die Here met my praat. Want dit is dan wanneer my gedagtes stil word en ek werklik myself kan inskerp op die Here. Nog 'n manier wat ons lees van in die Bybel, hoe die Here met mense praat, is deur kreatiwiteit, is deur kuns, musiek en stilte. En dan dink ons sommer weer aan Dawid, né? Dawid het harp gespeel. En ons lees ook al in 1 Samuel 16, hoe wanneer Dawid harp gespeel het, het Saul se siel rustig geraak. So Dawid het die Here geken deur musiek en kuns, en daai musiek en kuns het op 'n manier nie net in Dawid se lewe gespeel nie, maar ook selfs in Saul se lewe. Ons lees dat Dawid die harp gespeel het en gejuig en gedans het voor die ark van die Here. Soms ontmoet die Here ons in kreatiwiteit. Hier is party mense in hierdie gemeente wat kunstig is, wat kan teken, wat kan skets. Daar is mense wat musiek kan maak. En ek is seker daarvan, julle sal kan spreek hoe die Here met julle spreek deur musiek en wat die Here al in julle lewe gedoen het. En so raak die Here ons aan op verskillende maniere. So ons het nou vir mekaar so half die grondlegging gegee oor wat ons leer uit hierdie teksgedeelte, oor hoe die Here met ons kan praat en so half 'n paar waarhede. En dan het ons meer prakties nou gekyk oor van die voorbeelde uit die Bybel uit, oor hoe die Here met mense praat. Maar ons weet daar is nog baie meer. Daar is nog baie meer in elkeen van ons se lewens oor hoe die Here met ons praat. Maar hierdie dinge wat ons vanoggend oor praat, bring my by 'n belangrike punt. En dit is 'n vraag wat mense baie keer vir my vra. Hoe weet ek dis God wat met my praat? Hoe weet ek dis God wat met my praat? Hoe weet ek hier is net my eie gedagtes nie? Hoe weet ek nie, dit is net ek wat self besluit nie? Hoe weet ek dat dit God is wat met my praat? Ek meen, hoe het Samuel of Eli geweet dat dit God is wat met hulle praat? Dis een van die mees algemeenste vrae wat ek kan kry in die bediening. En daar is vir my 'n goue reël wat alles onderskry. Die Heilige Gees sal nooit ooit iets vir jou sê wat in stryd is met die karakter en die lering van Jesus Christus nie. Wat sê ek hierby? Dit is 'n baie maklike lakmoestoets om jouself af te vra. Is hierdie iets wat in stryd is met Jesus se karakter, lering en lewe op aarde? So ek kan nie gaan sit en bid en wonder hoe ek 'n situasie moet oplos. As die Here vir my sê, as ek dink die Here sê vir my ek moet 'n persoon gaan doodmaak, dis nie die Heilige Gees wat dit vir my sê nie, want dit is in stryd met wie Jesus was en God se lering en wie Jesus kom verkondig het. So dit is die gedeelte wat onderskraag alles wat ons doen en wanneer ons gesels. Hoe weet ek dit is nie ek, dit is die God nie? Eerstens, God sou nie vir ons dinge sê wat in stryd is met Jesus se leer en lewe nie, want dit is die Gees van Jesus wat binne ons lewe. Maar om dit 'n bietjie meer prakties te maak, is daar 'n paar ander dinge wat ons kan help. Eerstens, die skriftoets. As die stem of die oortuiging wat ek het of die gedagte jou dryf na selfsug, wraak of iets wat teen die Bybel ingaan, dan kan dit mos nie God wees nie. Want God praat altyd in lyn met die Here se woord. So, beoordeel dit teenoor die skrif. Die tweede ene noem ek die vrugtoets. Wat is die vrug van hierdie gedagte? Bring dit vrede, liefde en omgee vir ander? Soos die dringendheid wat binne my gebeur het om bloed te gaan skenk, om iets goed te doen vir my gemeenskap? Of bring die gedagte by my angs en chaos op? Die stem van Jesus bring helderheid en rigting, selfs al kan dit uitdagend en konfronterend wees. Die laaste manier om dit 'n bietjie op te toets en te onderskei of dit my stem is of die Here se stem, is deur herhaling. Net soos met Samuel. As dit regtig God is, is dit nie 'n gedagte wat my sommer los nie. Toe ek in my matriekjaar was en ek het die oortuiging gekry dat ek nie 'n vlieënier moes word nie, maar dat ek moes teologie gaan studeer, is dit 'n dringende ding wat my nie gelos het nie. Ek het meerderheid van die jaar eintlik al geweet dat ek nie moet gaan vlieg nie, maar ek was hardkoppig geweest. Maar die Here het herhaal en die Here het my nie gelos nie. So nog 'n manier om te oordeel of dit die Here is en of dit my eie stem is, is om myself af te vra, is dit iets wat die hele tyd oor my pad kom? Hoor ek dit op die radio elke oggend as ek Frederik gaan aflaai? Sien ek dit op die poster as ek Spar toe gaan? Is dit iets wat by my indring en tuis kom by my herhaaldelik in my dag? So vriende, dit is die dinge wat ek graag by julle wil los vanoggend. Ek wil graag by julle los vanoggend dat soms is dit vir ons moeilik om die Here se stem te hoor. Partykeer verg dit van ons om 'n paar keer dit te hoor voor ons besef wat aan die gang is. Maar dit is my gebed dat jy in jou eie geloofsstryd sal leer hoe die Here met jou praat. Dat jy nie moedeloos sal word nie, maar sal aanhou bid en aanhou luister, dat jy kan vind hoe die Here met jou praat in jou lewe en jouself inskerp daarop. Dat jy werklik kan bewus word van die Here se teenwoordigheid in jou lewe ook. En dat met tyd elkeen van ons beter sal word om daai spiertjie te kan beoefen in ons lewens. Om dit wat ons hoor te oordeel teenoor die Here se skrif, Jesus se leer en lewe, die vrug van die Gees wat dit opwek of nie opwek binne ons nie. Dat ons aandagtig kan luister. Daarom voel ek hierdie teksgedeelte daag ons uit hierdie week om te bid. Nie te bid, Here, sê vir my wat ek moet doen nie, maar eerder dat ons hierdie week kan bid soos Samuel. Praat, Here, u dienaar luister. Mag ons fyn gesteld wees, onsself instel op die toevallighede in ons lewens en nie 'n oomblik laat verbygaan waar die Here met ons praat nie. Amen. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Ons liefdevolle Heer, dankie Heer dat U met ons praat, Heer. U praat met ons op verskillende maniere, met elkeen van ons op 'n ander manier. Soms is dit moeiliker om U stem te hoor as ander kere. Ons liefdevolle Heer, help ons in ons reis van ontdekking. Help ons om nie moedeloos te raak nie, help ons om aan te hou luister na hoe U met ons praat, deur U woord, deur ander mense, deur U Gees. Mag ons luister, mag ons 'n ingesteldheid hê om onsself oop te maak vir U. Mag ons ons harte oopbreek. En mag ons nie net die hele tyd vra, Here, wat moet ek doen nie, maar mag ons vra, Here, mag ons bid. Mag ons onsself oopstel en sê, praat, Here, U dienaar luister. Help ons om aktief in ons lewe U te soek. Onsself oop te maak vir U Heilige Gees se stem binne elkeen van ons. Amen.